Kenneth, is om lekker om deel te wees van Randina Gemeenskapskerk, is het nie? Dat is een voorreg, absoluut. Jy is nou sommer onlangs hier, maar jy krijg daarom een goeie vibe, nee? Yes, ek like hierdie mense en ek like my collega's, dit is een great kerk. Ja, ons like het sterk om hier so te wees en ons is dankbaar vir ons lidmaat, dit is een baie groot voorreg. En ons is dankbaar dat ons hierdie week lenteweek kan hou, saam met ons lidmaat. En nou, ek het gisterand gepraat oor die huwelik, maar is dan nie al verhouding waar ons staan nie. Nou, wat ander thema's gaan jy nou vanavond en môre aand hanteer? Ek is verskillik opgewonde om hierdie week ook saam met julle te kuier rondom my verhouding ook met myself. Want selfsorg is verskriklik belangrik en ek dink dis ietsie wat ons baie keer vergeet. En dan saam met dit gaan ons môre kyk ook my verhouding ook met ander mense in die breë in die samelewing. So ons gaan bietjie dan oor daai twee temaatjies dan Dinsdag en Woensdag saam. Verhoudings is dan verskriklik belangrik, ek en dit is eintlik die hele basis vanuit die hele samelewing groei, nê? Nee. Ons almal is heeldag in verhoudings en as ons nie kyk na daai verhoudings, dan gaan iemand ernstig seer kry. Ja, en as goed verkeerd loop in my lewe, dan het dit normaalweg met verhoudings te doen. Absoluut, Janie, absoluut, 100%. Nou, so gepraat van verhoudings, ons moet ook verhoudings bou met ander mense, nê? En ons probeer vanuit ons gemeente baie sterk verhoudings bou, baie sterk om verhoudings te bou met medegelowiges wat in ander gemeenskappe woon. Ons dink aan Mansiwil, en Kagiso, en Azadwil, ensovoorts. En in die verband is daar ons 'n groot saamtrek een van die dag, Kenneth. Ek is verskriklik opgewonde om saam met julle te deel dat die 20ste September gaan kuier ons in Kagiso. Weet julle, dit gaan veilig wees, dit gaan lekker wees. Wat is nou lekkerder as waar broers by mekaar kom en ons saam die Here se naam kan prys? Dis nou die 20ste September, is mos nou 'n sonndagmiddag en is 3 die middag tot 5 uur die middag. En daar is 'n spreker wat gaan optree en ons eie lofprysingsspan saam met 'n ander lofprysingsspan gaan die lof en die aanbidding fasiliteer en ons gaan sommer net saam met mekaar kuier as medegelowiges. Ek wil sê, dit is waar my hartklop ook is. Waar ons by mekaar uitkom, denk ek, word 'n klomp wanpersepsies gebreek en bou ons verband verhoudings wat ons regtig in hierdie samelewing op hierdie stadium nodig het. En Wimpie het ons gereël vir 'n bus. Hy vertrek 2 uur die middag hier van Randendal af. So jy kom tot hier, jy parkeer jou motor. Ons gaan allemaal saam na Kagiso toe en wanneer die vrugtinge verby is om 5 uur, dan klim ons weer op die bus. Ons kom weer terug, ons gaan huis toe, want daar is nie aandiens nie. Ons hoop regtig waar ons sien julle daarso, ons sien uit om saam die Here te gaan loof en prys en ons wil graag vir julle vra kontak ons so gou as moontlik om jou plek op die bus te boek. Kenneth, ek like jou sterk. Like jou nie. Mis julle. Ons het so lank klaas gekuier. En dit gaan 'n trip van 'n leeftyd wees. Ja, ek sien. Yes, ek gaan op vakansie. Ek is waar meer ons. Lady Grey. Waar is dit? Hallo! Nee, jongen, hier speel ons nie met klokkies. Nona, my ma, jy het depressie gehad, Karin. So, wanneer het jy gehoor, jy is weer siek? Gaan bykie lewe. Maar wat maak ons hier, is dit ook vir jou so ver van die huis af te wees? Nee, wanneer begin jou geen moe? Ek wil hê, sy moet afklim! Ek wil afklim! Maar jy klip. Wil jy graag hê dat ek vir jou moet bid vir genesing? Ek is bang. Ek gaan voor die Here staan en hy gaan sê hy ken my nie. Ek wil dan met niemand anders onder die suiderkruis lê nie. Wees net jy.